Goeiemiddag aan elkeen van julle, gemeente, ons die gemeente, Facebook, YouTube, asook TGBN TV. So my groot eer en voorreg vandag om hier te kan wees en vir julle 'n woord te kan bring. My woord vandag vir julle is: moenie vrees nie, God is met jou. En dis die liedjies wat ons nou gesing het, ons moenie vrees nie. Ons moenie bang wees nie. En ons is tog so bang, veral as mens nou gehoor het, hier's iemand wat siek geword het en all of a sudden is dit nou nog een wat siek word en nog een wat siek word en so gaan dit nou aan. En ons is in ons lewe in 'n wêreld vol onsekerheid. Ons is regtig nie seker nie. Mens vrees vir jou gesondheid, jou finansies, jou kinders, die wat werk. Ons vrees vir die oorlog wat hulle so baie van praat en dan die misdaad wat daar buite is. En ons grootste vrees, ons almal vrees vir die onbekende. Daar's 'n onbekende wat waak en niemand weet wat dit is nie. Maar die Bybel herhaal oor en oor vir elkeen van ons, ons moenie bang wees nie. In die skrif sê God meer as 365 keer, moenie bang wees nie. So dis 'n amper een keer elke dag van die jaar. So elke dag as daar iets op jou pad kom, kan jy sê ek sal nie bang wees nie. Dis amper, dit is 365 keer. So jy kan elke dag, sê die woord vir jou, en God wil hê ons moet in vertroue leef. Ons moet nie vrees nie. En dit is waar dit nou moeilik kom. As ons kyk na Jesaja 41 vers 10, wees nie bevrees nie, want ek is met jou. Kyk nie angstig rond nie, want ek is jou God. Ek versterk jou, ook help ek jou en ook ondersteun ek jou met my reddende regterhand. Amen. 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 Die hoofpunte is, God sê in Jesaja 41 vers 10, sê God vir jou, hy is by jou. Die teenwoordigheid van God se eerste antwoord op vrees. So, ons voel soms alleen in ons stryd van vrees. Baie keer voel ons benoud. Daar's vrees wat heeltyd hier binne in ons is. So, ons voel soms alleen, maar ons weet tog, God is by jou. God is by jou. Maak nie saak wat nie. God was by Moses voor die Rooi See, by Daniel in die leeukuil en by Paulus in die tronk. En hy is vandag ook by jou. Jy mag dalk in jou eie situasie nie verstaan nie, maar jy kan weet. God het jou nie verlaat nie. Maak nie saak wat nie. God het jou nie verlaat nie. Psalm 23 vers 4 sê, al gaan ek deur 'n dal van doodskade weer, ek sal geen onheil vrees nie, want U is met my, U stok en U staf, U vertroos my. Ja. So al gaan dit donker raak, sê hy vir jou, hy bevestig dit, want hy is 'n promise, hy is 'n miracle worker, promise keeper. So hy gaan hy promise hou wat sê, al gaan ek ook deur 'n dal van doodskade weer, ek sal geen onheil vrees nie, want U is met my, U stok en U staf, die vertroos my. Ja. God sê vir jou, ek is jou God. Hy sê dit vir jou. Hy sê dit vir jou en jy moet dit glo. Jy moet dit jou eie maak. Dit beteken aan wie behoort jy? Jy behoort aan hom, want jy is sy kind. Jy is sy kind. Dis awesome, né? Is opgewonde om te weet dat Vader, dat ons sy kinders is. Né? Ons het dalk nie meer ons eie papas by ons nie, ons eie vaders nie, maar daar's 'n Vader in die hemel wat daar is, wat vir jou baie lief is. En hy gaan nie vir, hy is altyd daar, altyd daar. Hy het jou nie net gemaak nie, hy het jou ook gekoop met die bloed van Jesus. Ja. Jesus se bloed het aan daai kruis geloop, vir my, vir jou, vir elkeen wat luister. Hy is nie afsydige God nie. Hy is betrokke, hy is liefdevol en hy is getrou. Hy is getrou. Maar dis ons wat ongeduldig raak, want ons wil die tyd aanjaag. Ons wil altyd tyd aanjaag en ons kan nie. Romeine 8 vers 15 lees ons dat, want julle het nie ontvang 'n gees van slawerny om weer te vrees nie, maar julle het ontvang die gees van aanneming tot kinders deur wie ons roep, Abba Vader. Awesome, hè? Amen. God sê, ek versterk jou en ek help jou en ek hou jou vas. Kyk 'n bietjie as jy deur 'n operasie moet gaan. Jy is so gestres voor die tyd. Ja, as daar iemand is wat 'n gebed gee, of jy bid self, dan ontvang jy daai rustigheid. Want jy weet, God sê, ek versterk jou deur jou omstandighede waar jy gaan. Ek help jou om gesond te word en ek hou jou vas, al is jy bang. Soms dink ons, ons moet self dapper wees. Maar God sê, ek sal jou versterk. God gaan jou versterk, God gaan vir elkeen van julle versterk. 2 Korintiërs 12 vers 9, en hy het gesê, my genade is vir jou genoeg, want my krag word in swakheid volbring. Baie liewer sal ek dus in my eie swakhede roem, sodat die krag van Christus in my kan woon. So dis belangrik dat die krag van Christus hier binne in jou woon. Wanneer jy voel jy sien nie meer kans nie. Wanneer ek het al gevoel ek sien nie meer kans vir die dag van môre nie. Ek is skoon moeg, ek kan nie meer nie. Maar onthou 'n bietjie, God hou jou vas. Hy dra jou soos 'n vader sy kind dra. Dis vir my altyd so mooi. In ons jare het jy nie baie die paas gesien kinders dra nie, of na die paas wat na die kinders kyk nie. Maar vandag se daar sien jy hoe die paas almal besig is om kinders in die dorp te dra, en is altyd besig met hulle kinders. En dit is wat vir my baie opvallend is in die laaste dae, dat vaders baie betrokke is. As ons wat ons ouers, my pa het baie gewerk, ek weet nie van julle ouers, julle paas nie, dit was net altyd jy en jou ma. So dit was net altyd ma en kind, en nou is dit dat die vaders help op elke aspek. En hy is net langs jou. Hy dra jou. As jy deur moeilikheid gaan, hy is langs jou, hy is by jou, hy is alomteenwoordig. Deuteronomium 31 vers 6, wees sterk. Nou as jy bang raak, wees sterk, wees nie bevrees nie, word nie verskrik vir hulle nie, want dit is die Here jou God wat saam met jou trek. Hy sal jou begewe, hy sal jou nie begewe of verlaat nie. Amen. Amen. Wees sterk en vol moed. Jo, dis bietjie moeilik om sterk te wees. Nee, dit is nie, dit is maklik om sterk te wees. Ek dink aan die tyd toe ek so siek was, as ek op my bed sit en dan druk ek op so, dan sê ek, ek is tot alles in staat, deur Christus wat my die krag gee, en ek gaan opstaan. Ek gaan opstaan. Jy moet jouself druk. Die moeilikste ding wat jy kan doen is om in daai bed te bly. Want as jy gaan bly lê, gaan jy nie opstaan nie. Jy moet weet, wees sterk en vol moed, wees nie bevrees nie. Ons moenie bang wees nie. So vrees is 'n moeilike emosie, maar dit moet jou dryfkrag wees. Kyk 'n bietjie, ek het dit al baie gesê, kinders wat speel in die veld, hulle hardloop tussen daai lang gras. Ek sal nie hardloop nie, want ek gaan mos nou bang wees daar's 'n slang. Maar kyk hoe hardloop die kinders. Hulle speel, hulle gaan te kere. Hæ? So, daar's geen vrees nie. Absoluut geen vrees nie. Vrees kyk na 'n probleem. Geloof kyk na God. So jou vrese is die probleem, maar jy kyk op na God. Die sleutel is om te probeer om nie bang te wees nie. Maar die wilskrag. Waarop as jy die wilskrag het en jy sit jou fokus op God, vervang vrees die geloof. Amen. Vrees vervang die geloof. Stem julle saam? Ja. Ons moet ons geloof sterker maak. Want ons moet ophou vashou aan die verlede, ophou vashou aan die probleme, ophou vashou en terugkyk na wat mense aan ons gedoen het. Dit maak nie saak nie, dis verby. Jy kan niks daaraan doen nie. Totdat jy met daai deur ingestap het. Nee, kan julle enigstens verander aan vanmiddag se ete? Julle kan niks verander daar nie, want dit is reeds in julle mond. Ja. Jy kan dit nie verander nie. So dit wat verby is. Maar dit was lekker. Dit was lekker. So dit is klaar agter jou. Jy kan nie weer daai selfde tydstip hier sit en eet nie. Want dit gaan nie weer moontlik wees nie. Dis verby, dis klaar verby. So dit wat moeilikheid was, wat verkeerd was, wat moeilik was, is klaar verby. Help nie jy kyk aan dan, jy kyk daarna nie. Help nie jy sê ja, maar daai een het dit en dit en dit aan my gedoen nie. Gaan, spreek vry en beweeg vorentoe, want daai dinge hou jou vas. Hoekom het 'n kar 'n triespieeltjie? Hoe is hy so klein? Dat jy minder kan sien. Jy moet minder sien, man. Dis nie nodig om te sien waardeur jy is nie. Jy het nodig om vorentoe te beweeg, jou fokus op God te hê en vrees te onderdruk. Te sê, weet jy wat, ek kan. Kom ons buig ons hoofde. Hemelse Vader, dankie dat U vir ons sê, ons moenie bang wees nie. Dankie dat U ons met U liefde in elke situasie, in siekte, in onsekerheid, in storms en stilte. Ons bely dat ons soms bang word, maar vandag kies ons om U ten volle te vertrou. Help ons om ons oë op U te hou en nie op die golwe wat besig is om te slaan nie. Versterk elke hart wat hier sit. Geef hulle die wat moed verloor het. Lig elke siel wat swaar voel. Help ons om te weet dat ons nie alleen is nie. U is by ons. U is ons God. U hou ons vas en ons bid dit in Jesus naam. Amen. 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 Amen.